Goeiedag, ek is Dr. Ilana Joubert van Cape Gate in Kaapstad. Dankie dat jy weer eens ingeskakel het. Ons is nog steeds besig met ons winter verkoue en griepprogram. Ons kyk 'n bietjie na boererate, na vitamienaanvullings en is dit die moeite werd om geld op al hierdie dinge te spandeer? Vandag kyk ons wat sê die data oor Vitamiene C. Dis ongelukkig 'n bietjie meer teleurstellend as wat ek verwag het. So as jy 'n normale populasie mens gedink het dat die gereelde aanvulling van Vitamiin C jou gaan voorkom om 'n verkoue te kry, ongelukkig nie. Al wat die data wys, groot studies met baie pasiënte, ons praat van verkoue, nie van griep nie, dat ons gemiddeld 'n 8% verlaging in die duur van verkoue kan hê by volwassenes en 'n 14% verlaging by kinders in die hoeveelheid siek dae. Dit is maar as ons dink dat 'n verkoue tot 7 dae kan hou, 'n halwe dag tot 'n volle dag korter siek wees en 'n klein bietjie vermindering in die intensiteit van siek wees, die simptome en veral nogals 'n toeneus. En dit is omtrent dit. So dit gaan nie noodwendig vir jou voorkom dat jy gaan siek word nie. Jy gaan net 'n korter verkoue hê met minder intens simptome. Die enigste populasie wat verrassende data gewys het, is mense wat elite atlete is, aan ernstige fisiese oefeninge blootgestel word, soldate wat erg oefen en train en dan ook mense wat in verskriklike koue plekke moet werk. Vir hierdie populasie mense het die data gewys dat Vitamiene C aanvulling die siekte dae, die duur daarvan en die intensiteit met tot 50% kan verminder. Nou dit is noemenswaardig, maar vir die gewone populasie mense wat ons dag tot dag dinge doen en ons lewe leef, is daar nie oorweldigende data en versekering dat jy nie gaan siek word as jy op Vitamiin C aanvulling is nie. Sou jy wel dit wou doen, dan is die aanbevole dosis ongeveer 200 mg per dag. En wat van die behandeling van verkoue as ek nou reeds siek is? Wel, vir alle virusse bly dit dieselfde. Hier skuif ons die dosering op tot ongeveer 2 gram, 1 tot 2 gram, 1 tot 2000 mg per dag vir die duur van jou siekte, wat gewoonlik 7 dae is van 'n verkoue, maar jy moet begin op dag 1 of die dag nog voor jy begin siek word. As jy al 'n paar dae siek is, is die data minder oorweldigend dat ons enige verskil gaan maak. En dit is alles net betreffende verkoues. En wat dan van griep en influenza? Daar is geen data wat wys vir voorkoming of behandeling dat ons in die influenza virusse enige verskil gaan sien met Vitamiin C voorkoming of behandeling nie. Neem in ag en onthou dat as jy 1 tot 2 gram per dag gebruik vir behandeling, neeweffekte wat sommige mense kan ervaar, kan naarheid wees en gastriese ongemak, en pasiënte met 'n hoë risiko vir nierstene mag onverwagte nierstene hê. So, dit bly by gesonde leefstyl, genoeg slaap, gesonde kos, blootstelling aan kossoorte ryk in Vitamiene C, oefening en handewas. Tot op datum is gereelde handewas in hierdie winterseisoen die enigste voorkomende maatreël wat beduidende betekenisvolle verskil maak aan die uitkoms van jou winter, verkoue en griepseisoen. Ons gesels verder volgende week. Baie dankie.